So dis kom het maar net, dit was vir hersiening. Right, so some of you did not even look at those or didn't do it, right? Which is also fine as long as you got a page like this. The people taking now, yours is copied very light on the right hand side. Dis baie lig. So as ek by daai som kom, dan maak net jou net duideliker dat jy kan sien wat daar aangaan asseblief. OK. As jy nou glad nie gedoen het nie, dan probeer op jou eie en dan kyk jy op. So ek gaan hom eers skryf en niks sê nie, sodat dit gou vir jou tyd gee om ook te kan doen as jy nog nie gedoen het nie. En dan gaan ek sê, okay, kyk vir almal op en dan werk ons gou deur. Okay? So moenie nou sit en wag vir my en bolle rol nie, nee? Try and do it. That's the whole point of revision. Ja. No, you're not going to fail it. Yeah, I will have my expectations of this failing. Ek doen dit nou, maar jy is veronderstel om dit ook te doen, ja. O. Dan kan jy nou soos wat ek doen, kyk en sommer merk. Waar sê julle? As ek sien, x plus 2, x plus 3, 4 mag x, 8 mag x. O, by die tweede stap. 2 mag 2. O, hier so sien ek hom, ek sien hom. Nee, sê jy. Dis hoe julle moet wees, dankie. Ja. Dis gewoonlik ek hoor nou almal onthou, sodra jy sien plus of minus, then there must be a little bell going off saying common factor. Nee, sodra jy plus of 'n minus sien, moet jy dadelik dink, gemeene faktor, want ek kan nie uitkanselleer terwyl hy nog net plus en minus is nie. Nee. Jy kon eintlik al, ja. You could have even, jy kon hom korter ook gemaak het. Jy het wat? Het jy miskien uitgehaal 4 tot die mag x en 8 tot die mag x? You could have done that too. Ja, is fine.
Okay, right. So just to show you guys, what I did over here, yours might look slightly different, né? I know some kids maybe took out a common factor of 4 to the power of x at the top. En kyk gou daar, as jy nou hier gaan kyk. As jy nie wou gaan priemgetalle maak, jy kon jy gesê 4 tot die mag x. Kan ek hierdie afweer dan wys ek vir jou korter enetjie ook. Okay? Wat onthou, elkeen van julle sou dalk nou ja, sê maar. 2 tot die mag minus 1, ja. 'n half. As ek yes, dankie. Is jy by? Nee. Okay, onthou 'n half is mos kom ek skryf hom gou-gou hierso. 'n half, né? Daai is mos tot die mag 1. Né? So as ek dit boontoe vat, dan gaan die teken van die eksponent mos verander. So dan is dit 2 tot die mag minus 1 op 1. Want kyk gou-gou hierso is my basis 2. So ek wil daai kant ook 'n basis van 2 hê. Ek kan nie daai kant 'n half hê nie, want dan lyk dit nie dieselfde nie. Onthou die hoofdoel is kry jou basis dieselfde sodat ek net na my eksponente kan gaan kyk. Okay. Right. So kyk gou hier, van julle sou dalk gesê het bo kan ek uithaal 4. Okay, daai is mos eintlik 4 tot die mag x, 4 to the power 3. Nee. And at the bottom 8 to the power of x times 8 to the power of 2. En dan gaan jy sien bo kan jy uithaal 4 tot die mag x, which means it would be 4 to the power of 3 plus 1. And at the bottom, take out 8 to the power of x, and that will give you 8 to the power of 2 plus 1. Nee? Nou, as ek daai sou gaan vereenvoudig, nee, gaan jy sien dat wat bo in die hakkie staan en wat onder in die hakkie staan, as ek reg is, dis mos 64 plus 1. So ja, so kom ek skryf hom maar vir jou uit. 4 tot die mag x is 65. En dan 8 tot die mag x. Right. Kom. Dis 64 plus 1 is weer 65. So sien jy dat daai tweekies dan weer vir mekaar gaan uitkanselleer. Nee. So now I'm left with 4 to the power of x over 8 to the power of x is equal to a half. Nee. Maar ek het dan nou net daai basisse elkeen gaan maak 2. Nou 4 is mos 2 tot die mag 2. And that's where I get the 2 to the power of 2x. And then at the bottom, 8 is 2 to the power of 3. So that's why it's 2 to the power of 3x. En nou, omdat my basis bo en onder dieselfde is, en ek deel mos, I'm going to subtract those exponents. Verstaan julle? Is julle by? En 2x minus 3x gee dan vir my minus x. And now you'll see base is the same. So then we only work with exponents. En dan is x 1. Is julle reg? Kan ek maar skip? Wel, as jy nou mooi gaan kyk, is maar dieselfde stappies, dit hang af. Party kinders is gemaklik daarmee om te skip, sê maar van hier af na dit toe. En dan van daar af na dit toe. So jy sou kon hierdie hele som in 3, 4, miskien 4 stappe te gaan skryf. Nee? Minimum 3, dink ek. Dit hang af. Party kinders hou meer daarvan om stap vir stap eerder uit te gaan skryf. Vir my is dit die veiliger opsie, veral vir die begin, nee? Totdat jy dit het, en dan kan jy begin skiep. Maar as jy skiep en jy maak foute, dan gaan jy weer terug na lang uitskryf. Ok, kan ek maar skiep? Kan I skip? Ok, so 1.2. Hooplik was nou al van julle wat hier geskryf het. Okay, so 9 is the same as 3 to the power of 2.
as ek dan nou daar gaan inmaal, dan gaan ek kry 3 tot die mag 4x. O, skus, ek sien ek het geplus en die is gelyk aan nie. Okay, is julle nog reg daar? Now, you'll see that I couldn't go any further than that. So what I'm going to do is I'm going to take everything to the one side. Nee? So dan gaan ek sê 3 tot die mag 4x. And then this, I'm going to take to the other side. Nee? Met ander woorde, minus 10 maal 3 tot die mag 2x. Wil nou nie daar invul nie. En nou begin ek sien, dat ek kon het maar eintlik, daai 3 tot die mag 2 geskryf het as 9. Hoekom sê ek kan dit nou begin sien? What do you guys see? A trinomial. Nee. And then, what did we say about trinomial? Hierdie eksponent moet dubbel wees wat daai netjie is, nee? Because if that's true, then we know it is a proper trinomial. En dit is so in hierdie geval. So hierdie is so goed soos wanneer jy sê maar 3x kwadraat minus 10x plus 9 sou gehad het. Maak dit veel sin? Daai enetjie. Want hierdie is soos my koëffisiënt voor die onbekende. Kyk gou, daai hele ding sien ek nou asof dit my x kwadraat is. En dan gaan hierdie soos my x wees. Want dink terug aan toe ons 3 terme gehad het. Nee? So, sê nou maar hierdie was jou x, dan is die 10 my koëffisiënt, dit wat voor hom staan. Okay, goed. So as ek dit gaan faktoriseer, if I were to go and factorize that, I would get 2 brackets. And it would be 3 to the power of 2x. En dan, ons moet nou daai 9 saam met hierdie gebruik om minus 10 te kry. I'm supposed to get minus 10. So can I use 3 times 3? So I'm going to use 9 times 1. And then another thing is this sign. Wat beteken daai plus nou weer? My tekens is dieselfde. Okay, so I'm going to say minus 9 minus 1. Is almal by hoe ek tot daar gekom het. Sien jou gestig is jy lekker. Ja, is jy right? Wie's nie by nie? Right. Goed. Now, usually what we do now is we take each one of these brackets and make it equal to 0. Okay? So as ek nou daai gaan gebruik, dan gaan ek sê, and again, I'm writing every step. You didn't have to. Some of you would skip directly to this one. Nege is mos 3 kwadraat, en dan is my basis dieselfde. So dan kan ek net gaan kyk na eksponente, so x will be 1. Or, I use my second bracket, 3 to the power of 2x minus 1 equal to 0, okay? So 3 to the mag 2x, if I take that 1 over, will be equal to positive 1. En onthou, I need to get base the same. En 3 to the mag 0 is mos ook 1. Nee, dis gewoonlik die enetjie wat jy vergeet. So that means base is now the same, so I can only look at exponents. So 2x is equal to 0. Pen is weer besig om te gaan. O, julle. Met ander woorde, x is 0. Ek kom daar, hierdie man wil net nie skryf nie. Sê. Goed, enige vraag? Is julle reg? Kan ek skip?
Hulle is doodstil. Onthou, ek gee jou eerder worst case scenario met die toets, né? As preparation. Goed, 1.3. Nee, môre skryf jy in klastyd. Dis beter, want dan kan jy ten minste vra as jy sukkel, né? Okay, goed. Sê gou weer. Hoe bedoel jy die somme kom jy in die toetsie? This one. Ek bedoel hoe moeilik dit is. En dan kyk, hulle gaan definitief vir jou vra soos by 1.1 wat ons 'n gemeene faktor moes uithaal. Jy gaan definitief so ene kry, né? Ek weet nie of jy 'n 3 term gaan kry nie. Jy kan. Dalk nie. Hierdie wat hulle vir jou sê by vraag 2, wat hulle vereenvoudig, jy gaan dit definitief kry. Kom ek sê gou vir jou, hoeveel punte daar vir los of vir x is, en hoeveel daar is vir vereenvoudig. Ja. Sal so ou rympie. Ja, sê maar, ek luister. Ek gaan nie vir julle die laaste periode skryf nie, want dan sê julle al gaar. Mens nie dan meer lus vir fokus nie, of julle kan nie altyd met dan fokus nie. Okay, so simplification is 8 marks. Solve for x is 10 marks. En dan die ander 7 is 'n lekker verjaarsdag Kersfees. Nee, dis nie een som wat 7 is, nie. Maar ek bedoel net, ja. Okay. So daai 18 kan jy maar weet. 8 van hulle is vereenvoudig, meaning what we do at number 2. And then 10 of them are what we're doing now. Maar hierdie bladsytjie is baie moeiliker as wat jy in die toets gaan kry. Wat? Ja? Ja. Ja, wat ek net gou vir jou 100%, maar nee. Why thirds, man? Jy gaan nie gelyktydig oplos hier, hoor? So nommer 3, maar onthou, jy gaan nog steeds wortels kry, né? Jy kan wortels kry, dis deel van wat jy moet leer, maar jy gaan dit net nie gelyktydig hoef te doen nie. Okay. Right, kom ons gaan aan. 1.3. Hy was 'n baie moeilike een, né? En jy sal sien daar was so sterretjie langs hom gemaak. So, hy lyk amper asof hy 'n 3 term sou kon wees. Sien julle dit, né? Maar iets kort. Wat? Behalwe vir die antwoord. Okay, so ek gaan hier sê. Ja, jy's op die regte pad. Maal elkeen van hulle met 5 tot die mag x. Nou onthou, hierdie is nou 'n baie moeilike een. Jy gaan nie so iets in die nie so moeilikie in die toets kry nie. Okay? Goed. So hoekom ek nou sê maal met 5 tot die mag x is ek wil hom nou in die vorm van I want to get it in the form of a trinomial. Right? So if I take this first term and I say times 5 to the power of x. So dan ek gaan hom hier langs die kant skryf en weer uitvee x plus 1 maal 5 tot die mag x. Stem julle saam dat daai x'e moet ek nou net gaan bymekaar tel? Nee. Okay, so dan gaan ek hê 5 tot die mag 2x plus 1. Nee. As jy maal, dan plus ek my eksponente. Is dit wat jy bedoel? Ek gou 5 tot die mag x plus 1 maal 5 tot die mag x.
Omdat my basis dieselfde is, gaan ek maal, dan gaan ek my eksponente gaan plus. So ek gaan sê dit plus daai. Nee. Ja, as jy hulle maal, maar ons gaan mos nie maal nie. Jy plus jou eksponente, soos x plus 1 plus x. So hy lyk so. Nee? En dan daai 2 x'e gee dan vir jou 2x plus 1. Nee? Ja. Ja, dan as jou eksponent dieselfde is, dan gaan ek my basisse maal met mekaar, ja. Sê nou maar ek het gehad 2 tot die mag x maal 3 tot die mag x, nee? Omdat hulle elkeen tot die mag x is dit dieselfde as 2 maal 3 tot die mag x. Dis wat hy nou bedoel. So dan is dit eintlik 6 tot die mag x. So dan maal ek my basis. Maar dis net omdat my eksponent dieselfde is en 'n onbekende is. Wag, ek kan nie hoor nie. Sê vir my. Nee, jy kan mos nie jy bedoel daai twee met mekaar. Jy sou nie daai twee kon met mekaar hê omdat my basis nie dieselfde is. OK. Is jy reg? OK, goed. So kyk net gou-gou vir my na wat ek hier het, daarso. Nou daai 5 tot die mag 2x plus 1. Al wat ek gaan doen is I'm going to split that up because I want that 5 to the power of 2x, but the 5 to the power of 1 gaan ek nou net gou skryf as 5, want dit gaan soos my koëffisiënt wees. Nee. So ek gaan sê 5 maal met 5 tot die mag 2x. Okay? Right. Then the 24 I've also got to multiply with 5 to the power of x. So dit raak minus 24 maal 5 tot die mag x. Because, have a look, what's happening here? Sien julle dit? Nee, nou is hy dubbel. Okay, maar as dit net gou genoeg hy laaste enetjie oor. Gaan gou hier uitvee. Daai laaste enetjie was 5 tot die mag 1 minus x, and now I'm going to multiply that with 5 to the power of x. So, because base is the same, I'm going to say add exponents, so 1 minus x plus x. En nou wat gaan hier gebeur? Kanselleer mekaar uit, so hy is net 5 tot die mag 1. Ok, so minus 5 is gelyk aan 0. Sien jy nou? Lyk hy soos 'n 3 term wat ek wil hê. You guys see that? Okay. So let's go and factorize. Dan gaan daai nou 2 hakkies raak. Okay. Now I've got to make each one of those brackets equal to 0. So 5 times 5 to the power of x plus 1 equal to 0. En weer eens, ek skryf al die stappe, dis nie nodig hê. Kom. Dis minus 'n 5de. En mag ek sê weer? Okay, waar? Kyk, ek het die min 1. Okay, so I took that one over. Okay, dan het ek mos minus 1. Onthou, my main goal is, ek wil daai stukkie alleen hê. So daai is mos 5 maal. Ja, so as ek hom oorvat, dan raak hy gedeel deur 5. Nee. Okay, nou sê dan maar ek wil nou gaan sê, en moenie hierdie stukkie skryf hier, want ek gaan nou moet uitvee. Minus 5 tot die mag, minus 1. Nee, maar nou kyk gou hier. Kan ek sê dis dieselfde? Kan verder gaan? So basies dit
gaan nie kan werk daar nie. Okay, now we go to the second bracket. So 5 to the power of x minus 5, maak hom gelyk aan 0. Dat ek 5 tot die mag x is gelyk aan 5. En daar is mos eintlik 5 tot die mag 1. Nee, so eintlik, my basis is klaar dieselfde, so x will be 1. Is julle reg? Hy was 'n lekker moeilike ene. Kan ek maar skip? Ja. Right in the beginning, this one. Okay. I saw that it doesn't matter how I try and shuffle them around, or even if I try and take out a common factor, nothing, I'm stuck. Nothing is going to work. So the only thing that I could think of is look at these exponents. I've actually got 3 terms. So there are 3 terms. That was your first clue to maybe look for a trinomial, right? But if I looked at these exponents, in a trinomial, the one must be double, the first term must be double what the second term is. And if I look at these two exponents, it's not going to work out that the one will be double than what the other is. So I kind of manipulate it. I say if I multiply each one of those by 5 to the power of x, I would be getting rid of that exponent, because that then eventually only became the minus 5. I would be creating over here a scenario where I have 5 to the power of x, and that will become 5 to the power of 2x. So then I have double what the second term is. Okay, but it can only work if you multiply that into every single thing, because then technically I'm not changing anything in my equation. Okay, but something like this will be a level 4 question. Hulle gaan nie dit sommer vir jou gee nie. Okay. Okay. Enough geval. Kan ek skip? Waarmee is jy besig, Ayola? Want as ek die gesig so kyk, dan is dit strooi. Okay, 2 tot die mag 9 minus x kwadraat is equal to 4 to the power of x plus 3. Okay, so first things first, left-hand side I've got a base of 2, right-hand side a base of 4. Nee, kom ons kyk gou-gou of ons dit dieselfde kan maak. So left-hand side I'm going to stay with what I've got, but the right-hand side that's going to become 2 to the power of 2. Okay, nou moet ek mos daai eksponente gaan inmaal, nee. So 2 tot die mag 2x plus 6. Nee. Okay, can you see base is the same on both sides? So nou kan ek net gaan konsentreer op my eksponente. So 9 minus x squared will be equal to 2x plus 6. Goed. Nou wil ek vir x gaan oplos. So kom ons vat als langs. Ek wil nou nie vir die mekaar maak, ek gaan myne regs vat, omdat hierdie 'n minus is, nee? So ek gaan myne soontoe vat, maar ek gaan omskryf dat ek eers hier my 3 terme het en dan is gelyk aan 0. So moenie die mekaar raak nie. Okay? Right, so I'm going to have x squared plus 2x en dan 6 minus 9 geef my minus 3. Is gelyk aan 0. Dis hoekom ek nou gesê. Ek het al soontoe gevat, né? So ek het die x kwadraat oorgevat, dan raak hy mos x kwadraat. Die 2x was klaar aan die regterkant. Die 6 was klaar aan die regterkant. Die 9 vat ek oor, dan raak hy minus 9. So eintlik lyk hy nou so. Nee. Is jy reg? Maar ek hou nie daarvan om sê 0 is gelyk aan ietsie, so ek skryf hom net weer reg na die tafel. Okay. Goed, luister gou ouens. As jy leer en jy hak ergens vas, jy het mos almal my nommer, né? The what? The third. So lekker leer. Sterkte, laat weet my as jy ergens vashak.
How did ma'am give that? Plus 1 minus 5. Remember, if you look at a normal trinomial, we use that one and this one, factors of those Oh, yes, ma'am. to get the middle one. I know that. No? So factors of the 5 was the 1 and the 5. Oh, And that minus told me it must be different signs. okay, ma'am. Because I got confused because of that minus 3. Ja. Okay. Baba, julle sterkte, né? Kom laat ek sien.